Goeiemôre graad 10 leerders en welkom by hierdie les oor inkleurwoorde en beeldtaal. Nou ons het vorige kere ook gekyk na woordsoorte en die funksies van sekere woordsoorte en hier is ons weer, maar ons gaan kyk hoe ons van die woordsoorte kan gebruik om ons opstelle en skryfstukke in te kleur as ons dit op so 'n figuurlike manier kan oor praat. Hoe kan ons woordsoorte integreer by ons skryfstukke om dit beter te maak? Woorde wat byvoeg, verryk en duidelikheid gee is belangrik. Natuurlik sal dit vir jou beter punt gee, hoe meer kleurvol jou opstel of jou skryfstuk is. Wat ons al gedoen het, daar kan jy sien woorde wat die selfstandige naamwoord beskryf, is jou byvoeglike naamwoord. Met ander woorde, daar kan jy aflei in die woordjie self dat dit 'n woord is wat byvoeg by die selfstandige naamwoord. En daar gee ek vir jou 'n voorbeeld, die slim dame of die jong man. So die woordjie slim beskryf dan vir jou die dame en dis nie net 'n doodgewone wit en swart kleurprentjie nie, maar nou kry jy 'n beter idee van hoe hierdie dame is en sy is 'n slim dame. Nou beweeg ons verder aan. Jou leeruitkomste, so ons het nie net byvoeglike naamwoorde wat by byvoegwoorde, as ons dit mag sê nie, gebruik. Ons sien net byvoegwoorde nie, skus. Daar is ander byvoegwoorde ook. Nou vandag se fokus is op daai ander byvoegwoord. En hierso kan jy sien wat jy aan die einde van hierdie lesaanbieding kan doen. So jy moet weet watter woordsoorte beskrywende funksies het en ons fokus spesifiek vandag op bywoorde. Weet dat bywoorde verskil van byvoeglike naamwoorde. Jy moet bywoorde in sinne kan identifiseer. Jy moet bywoorde kan aflei van ander woordsoorte. Jy moet weet dat bywoorde ook as trappe van vergelyking gebruik kan word. Dit in vaste pare, dat bywoorde ook in vaste pare staan. En jy moet uiteindelik, omdat jy dit kan identifiseer, moet jy dan ook jou bywoorde in sinne kan gebruik om dit in te kleur en jou skryfstukke te kan redigeer sodat dit duideliker en ryker is om te lees. So net vinnig oor die stappe van die skryfproses en waar die bywoorde inpas by die stappe van die skryfproses. Hierso kan jy sien, jy kies 'n prent, is jou eerste stap. Die tweede stap is jou beplanning, gewoonlik in die vorm van 'n kopkaart, of baie mense skryf idees nie puntsgewys neer. Dan het jy jou stap 3, is die eintlike skryf van die opstelletjie, jou eerste poging, en hierso by postskryf is jou hersiening, jou redigering en jou nagaan van jou skryfstuk, en hierso is waar daai byvoeg of beskrywende of inkleurwoorde, as ons dit so mag gebruik, baie belangrik is. Kom ons kyk gou-gou na hierso skryf en aanbied, sien ons al die belangrike funksies en al die belangrike beginsels en goed en ons kennis wat ons moet gebruik om ons opstelle te skryf. Belangrik hierso, hoe gebruik ek dan nou inkleurwoorde en beeldtaal om opstelle te verbeter? Jy kan nou hierso die volgende uittreksels gou lees, of ek gaan dit vir jou lees, en dan gaan jy sommer nou gou vir my 'n papiertjie net daar gryp
en probeer om te volg. So, ons kyk na die volgende uittreksels van verhalende of beskrywende opstelletjies. Hier is vir jou 'n doodgewone prentjie, dis maar vervelig, dis in wit en swart. Daarso is so voor redigering kan alles net, daar sien ek, daar is 'n spelfoutjie daarso. Ek sal dit nou vir julle regmaak. So voor redigering kan alles net wit en swart wees. Ons gebruik dit nou maar in 'n figuurlike taal daarso, wit en swart, eintlik maar net vervelig. So ek lees vir jou daai stukkie wat net doodgewoon weggeskryf is in plain Afrikaans. So Lisa vou haar arms teen haar bors en gluur na haar kerel, want hy lê voor die televisie. Die geritsel van die Simba chips pakkie irriteer haar, soos hy daaraan kou. Sy rol haar oë en trek haar mond. Lisa dink, rugby. Dis al waaraan hierdie man dink. Wanneer kyk hy weer na my? Ok, so soos jy hierso kan sien, wat kan jy aflei van hierdie? Alright, so kan jy aflei dat dit is maar eintlik vervelig, dit gaan nie vir jou 'n goeie punt kry nie, dit is maar, dit beskryf doodgewoon wat die twee mense doen. En wat natuurlik die kerel nou nie doen nie. Dan kyk jy na hierdie skyfie en ek vra vir jou daarbo, skryf neer op jou papiertjie daarso, watter woorde het hier 'n beskrywende funksie. So gaan hierdie stukkie na, ek gaan dit vir jou lees en dan gaan skryf jy neer die woorde wat 'n beskrywende funksie het. Ek lees vir jou daarso, ek gaan die eerste paar reeltjies lees en dan daarna sal jy dit verder lees en dan kan ons kyk na wat jy neergeskryf het. So, Lisa vou haar arms styf teen haar bors en gluur lelik na haar kerel, want hy lê daagliks voor die televisie. Die grove geritsel van die Simba chips pakkie irriteer haar grensloos, soos hy stadig daarin kou. Sy rol haar oë geïrriteerd en trek haar mond skeef. Lisa dink woedend. En dan nou lees jy nou maar verder vir my en dan skryf jy nou daardie woorde wat 'n beskrywende funksie het neer. Of die woorde wat beskryf, skryf jy vir my neer. Right. Nou, jy het dit nou neergeskryf, baie mooi gedoen. Hier kan ons nou sien, jou prentjie is baie meer kleurvol. Ons het nou identifiseer watter woorde beskryf. Hierso het jy duidelik vir my neergeskryf op jou blaadjie die woordjies styf, lelik, daagliks, grensloos, stadig, geïrriteerd, skeef, woedend, liefdevol. Al hierdie woorde beskryf. Met ander woorde, as jy dit vergelyk, soos wat ons nou gedoen het, kan jy sien met die eerste gewone wit en swart prentjie, die gewone wit en swart skryfstuk, uittreksel, kan jy nou 'n duidelike verskil sien. Jou prentjie is baie meer helder en kleurvol. So, watter woorde word nou beskryf? Vat jou papiertjie en skryf nou vir my neer, watter woorde word beskryf. Ons het nou klaar die woord geïdentifiseer wat ekstra inligting byvoeg. Nou, by watter woorde voeg hierdie beskrywende woord by? Natuurlik skryf jy nou daarso vir my neer, so gaan by elke enetjie en skryf die woord neer wat dit beskryf. Okay, wat beskryf word. En daar kan jy duidelik sien, jy het vir my nou neergeskryf vou vir die eerste sinnetjie, gluur, lê,
kou. So daar kan jy duidelik sien, nadat jy dit neergeskryf het op jou blaadjie, watter woordsoort daardie is. En jy gaan duidelik vir my sê, dit is 'n doenwoord, 'n werkwoord. Met ander woorde, hierdie stukkie hierso, die woorde, die inkleurwoorde, sê vir my meer oor die werkwoord. Nou, op watter maniere dan nou? So met ander woorde, wat presies word beskryf? Ons het nou geïdentifiseer dat dit die werkwoord is wat beskryf word. Maar nou moet ons daai verskillende maniere neerskryf. So vat weer jou papiertjie en skryf vir my neer. Ja, ons het nou neergeskryf, sy vou haar arms styf. Maar wat is dan nou die funksie van daardie beskrywende woord? Met ander woorde, nou hier kan jy kyk na, sê dit vir jou waar sy haar arms vou, sê dit vir jou hoe sy haar arms vou, wanneer sy haar arms vou, modaliteit, die moontlikheid dat sy haar arms vou, die graad, hoe ver vou sy haar arms, hoe styf vou sy haar arms. Met ander woorde sê vir my, hoe hierdie beskryf word. Gebruik een van hierdie beskryf wolkies om by te skryf daar op jou papiertjie wat dit beskryf. Ok, nadat jy dit gedoen het, dan kan ons aangaan na die volgende enetjie. So, hou jou papiertjie net daar. Hier is die volgende ene, so voor redigering en weer eens, hier is die spelfoutjie, ek sal dit vir julle regmaak. Kan alles net wit en swart wees, dit is alles nou figuurlike taalgebruik, met ander woorde net banaal en vervelig. Ek lees weer vir julle hierdie uittreksel en ons gaan nou dieselfde oefeningkie weer oordoen. Oom Piet moet die koerant lees. Sy kleinseun Mike bied aan om dit te gaan haal, want hy het beloof om dit te doen. Vandag is 'n vreemde dag. Mina tel net die koerant op, toe hoor sy 'n gegrom. 'n Hond jaag vir Mina om die blok. Sy skree, Mike, gryp die koerant. Ok, so daar is jou doodgewone prentjie. Hierso vra ek nou vir jou weer eens, watter woorde het hier 'n beskrywende funksie, met ander woorde, watter woorde beskryf. So skryf weer vir my, neem jou papiertjie, skryf so 5 woordjies neer wat jy kan identifiseer uit hierdie stuk en sê dan vir my, ja, dan gaan ons dit bespreek. So, hier het ek nou, hier lees ek vir jou nou weer hierdie, nadat jy dit geïdentifiseer het, en ek lees nou vir jou die stukkie met die beskryf of byvoeg inkleurwoorde. Oom Piet moet die koerant weekliks lees. Sy kleinseun Mike bied pligsgetrou aan om dit spoedig te gaan haal, want hy het plegtig beloof om dit te doen. Vandag is 'n vreemde dag. Mina tel net die koerant versigtig op, toe hoor sy skielik 'n gegrom. 'n Hond jaag blitsig vir Mina vandag om die blok. Sy skree benoud. Mike, gryp vinnig die koerant. Ok, nou is dit baie duidelik, nadat jy jou 5 of so woordjies neergeskryf het, dat ons nou hierso kan sien, dat hierdie woorde wat beskryf, die woorde wat beskryf, het jy nou neergeskryf, dit is weekliks, pligsgetrou, spoedig, plegtig, beloof, versigtig, skielik, blitsig, vandag, benoud, huiswaarts, vinnig, al daardie kan julle sien, beskryf. Ok, nou vra ek vir jou weer eens, watter woordsoort, ons gebruik al hierdie kleurvolle woorde, maar by watter woordsoort voeg hulle by, en daar steek jy weer jou hand op en jy sê, dit is die doenwoord, die werkwoorde, en nou gaan jy weer vir my die
funksies, vat weer jou papiertjie, nou gaan jy vir my skryf jou 5 woordjies wat jy neergeskryf het. Sê nou vir my, sê dit vir jou waar die werkwoord gedoen, waar hierdie aksie gedoen is, wanneer, hoe, die modaliteit daarvan, of die graad daarvan. So, dit is baie duidelik dan, die woordjie wat jy kan aflei daarso, so waar, hoe, wanneer, modaliteit en graad. So nou weet jy dat daar woorde is wat die werkwoord beskryf en die verskillende wolkies, maniere hoe die werkwoord beskryf word. Daar kan jy nou dadelik daar sien. Nou vra ek vir jou die vraagie, is daar enige woorde wat jy geïdentifiseer het, so kyk na jou blaadjie, wat afgelei is van ander woordsoorte? So nadat ek jou nou 'n tydjie gegee het om dit neer te skryf, gaan jy vir my sê, byvoorbeeld, daar's 'n woord soos spoedig. Maak ons 'n voorbeeld, en spoedig is afgelei van die woord spoed. So daarom weet ons dat nou hierdie beskrywende woord ook van 'n ander woordsoorte afgelei kan word. Ek vra jou ook nou, so neem weer jou blaadjie en skryf weer vir my hierdie neer. Ek vra vir jou 'n vraagie, is daar enige vaste verbindings? Met ander woorde, okay, dit is nou heel duidelik eintlik, nog voordat jy daarna gekyk het, want ons het dit reeds onderstreep. Daardie woorde plegtig beloof. Dit het jy nou reeds geïdentifiseer. Met ander woorde, baie selde word daardie twee van mekaar geskei. Hulle is 'n vaste verbinding, 'n vaste paar. So dis nou nog 'n beginsel van hierdie beskrywende inkleurwoorde wat belangrik is om te onthou. Dan gaan ons nou hiernatoe. So, die woorde wat dus byvoeg by die werkwoord staan bekend as, en dit behoort heel duidelik vir jou nou al te wees dat dit die bywoord is. Okay, en ons het nou die verskillende maniere waarop die bywoorde beskryf vir jou in die wolkies uiteengesit. So natuurlik gaan jy nou kan aflei dat die waar wolkie, so waar dit plaasvind, wanneer dit plaasvind is tyd, en voorbeelde daarvan die bywoorde van tyd is môre, gister, vandag. Dit kan jy alles gebruik om spesifiek vir die leser oor te dra wanneer iets gebeur. Tweede wolkie het jy afgelei dat dit die plek is, met ander woorde waar dit 'n beeld vir die leser uit waar die aksie plaasvind. So is dit hier, is dit daar, is dit buite, is dit binne. Ons kan ook die wyse daarvan, met ander woorde hoe dit die aksie plaasvind, is dit vinnig, is dit metodies, is dit stadig, is dit lelik. Dan het jy ook graad, met ander woorde hoe erg vind hierdie aksie plaas. Is dit erg? Is daar so vir jou 'n voorbeeld? Is daar baie of is dit besonder? Met ander woorde die graad daarvan. En laastens die modaliteit, met ander woorde die moontlikheid van daardie aksie. Is dit dalk, is dit onmoontlik, is dit beslis? Jy gaan nou vir jou daarso kan sien dat jy nou self deur die inkleur van jou doodgewone wit en swart opstelselletjies en die doodgewone boring, die boring nie vervelig is die korrekte Afrikaans, dat jy al hierdie tipe bywoorde kan gebruik om dit meer kleurvol te maak. Dan beweeg ons aan na jou
bywoord, so volgende reël wat jy ook afgelei het, dat dit kan kom van ander woordsoorte, en daar het ek nog 'n voorbeeld vir jou, vanaf die woord huis, wat 'n selfstandige naamwoord is, vorm jy dan 'n bywoord, wat word, die bywoord word huiswaarts. Okay? Dan die ander reël, net om te konsolideer wat ons gereël het, bywoorde kom ook in vaste verbindings, soos wat jy gesien het in jou opstelletjie wat ons opgekikker het, en daar's nog voorbeelde daarso, bloedig vererg of botweg geweier. As ons byvoorbeeld die laaste verbinding daar in 'n sin moes gebruik, dan kon jy vir my sê, die kleintjie het botweg geweier om haar tande te borsel. So maak nou net 'n voorbeeld daarvan. So daar kan jy nog 'n beginsel sien, of 'n reël sien van die bywoord. En laastens, voordat ek vir jou hierdie gee, skryf weer jou blaadjie, en dan kyk jy weer vir my. As ek vir jou byvoorbeeld sê, die mooier dame, die mooiste dame, of die leliker eentjie is David, en die lelikste eentjie is Piet. Wat kan jy daar aflei van die woordjie lelik? Natuurlik lei jy dan nou af daarso, nadat jy dit op jou blaadjie neergeskryf het, en gekyk het na die woord, dat dit ook trappe van vergelyking is. So, jou bywoorde kan ook in die vorm van trappe van vergelyking voorkom. Byvoorbeeld, sy sing mooier as Daniel. Julie gil harder. Hy kou die lelikste. So met ander woorde, jou verskillende tipes bywoorde, maar heel moontlik jou bywoorde van wyse meer spesifiek van hoe dit gedoen word, kan ook deur trappe van vergelyking 'n beter prentjie, meer kleurvolle prentjie geskep word. Ok, is daar enige vrae nou hieroor? So, daar is jou reëls en beginsels oor bywoorde. En hoe gaan ons nou hierdie bywoorde verder gebruik om op te som, soos ons nou net gedoen het? Hier is 'n skyfie vir jou, wat die werk van die kleurvolle vorige skyfie net beter opsom in wit en swart. Gaan jy nou vir my hierdie aktiwiteit doen? So gryp weer jou blaadjie, en hierdie is om te kyk of jy dit kan toepas wat jy nou net geleer het. So skryf nou jou eie 2 sinne met bywoorde neer, om by te voeg by die beskrywings van die prentjies, en deel dit dan hierna met die klas. So gryp gou jou papiertjie, en skryf vir my 2 ekstra sinne by, deur gebruik te maak van die verskillende beginsels van bywoorde, en die verskillende tipes bywoorde, wat daar is. Ok, dankie dat julle dit nou gedeel het, dan gaan ons nou aan. So, om af te sluit, heeltemal af te sluit, onthou, bywoorde wat julle nou ook afgelei het van die les, is dat dit die werkwoorde inkleur, en jou byvoeglike naamwoord kleur die selfstandige naamwoord in. Albei daardie woorde se doel is om ekstra inligting by te voeg en jou opstelle meer kleurvol en duideliker te maak vir die leser, om uiteindelik 'n baie beter punt te kry. So daarso sê ek vir jou, verryk jou opstelle en kikker dit op met die gebruik van beskrywende woorde, veral die gebruik van bywoorde. Neem dus jou wit en swart opstelletjie en kleur dit in.
Maak dit kleurvol deur die bywoorde te gebruik. As daar niks ander vrae is nie en jy is klaar met aktiwiteit 1, hier is aktiwiteit 2. Daar is vir jou 3 prentjies en jy kies een van hierdie prente en beskryf in 3 paragrawe wat jy sien. Jy moet gebruik maak van die skryfproses en jy moet soveel as moontlik bywoorde inkorporeer. En onthou al jou beginsels oor bywoorde. En dan as daar niks vrae is nie, kan julle maar verder aangaan met julle skryfproses. Baie dankie.